can your superhero do? My superhero isn't afraid of anything. Ludwig Woordemeer Jr., Sandy Hovenga,
Dan die ene toonaste is dit nou die logger. Die tweede toonaste, die Mark Ida Haggard. En die 22ste is dit die huwelikse herdenking 50 jaar. Dis meer as 50 jaar. Baie baie geluk aan almal en baie geluk met die huwelikse herdenking. Okay. So paar goedjies vir waar ons kan uitsien die volgende paar weke. So eerstens wil ons net sê ons aandfeeste is nou vir eers gesluit. Ons hou so 'n bietjie vakansie saam met die kinders. Maar die oggendfeeste gaan aan. Elke sonoggend, maar vanaand kan jy so 'n bietjie rustig wees by die huis. Die kinderkerk is ook gesluit vir die vakansie en die jeug ook, né? Die jeug is ook gesluit vir die vakansie. So volgende kwartaal hervat ons alles weer volstoom. Maar vir nou vat ons almal bietjie van 'n breek. Jesus Cares Ministry het 'n uitreik die 22ste Junie na Sandhills. Hulle vra dat as wel enige iemand is wat ietsie kan skenk, komberse, klere, enige iets wat jy het wat jy weet jy nie gebruik nie, bring dit vir hulle. Hulle doen 'n fantastiese werk en daar is so baie mense wat nood het daar buite. Ons almal voel hoe koud is dit en daar is mense wat nie het nie. So bring dit wat jy kan en laat hulle die goeie werk kan voortsit wat hulle doen. Ook as jy wil betrokke wees daarbij, as jy voel in jou hart, jy wil saamgaan, kontak vir Hilton, join hulle en kyk wat dit is om werklik te gee. Ons WWE uitreikspan het gister vertrek na Lesotho. Ons dink aan hulle en ons bid vir hulle dat hulle veilig sal wees, maar ook dat die Here sal werk daar waar hulle is en dat dit wat moet gebeur, sal gebeur. Hulle is daar tot die 24ste, so ons bid dit is hulle, ek het lang tyd dat hulle daar is, ons bid dat hulle ook veilig sal terugkeer na ons toe. Dan het ons 'n familie naweek met Lynette Beer. Dit is die 5de tot die 7de September. Die Vrydag aand gaan 'n familie aand wees. Mama, papa, kinders, almal is welkom. Die Saterdag oggend is vir die dames. Die kaartjies is R150. Dit sal van volgende week af beskikbaar wees en jy wil dit nie mis nie. As jy 'n bietjie verryking nodig het en jy, ons almal het nou en dan 'n ligting op nodig, dan moet jy hier wees. Die Sondagoggend gaan sy ook vir ons bedien en weer is almal welkom die Sondagoggend. Goed. Dan kan jy ons volg op al ons sosiale media platforms, WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, ons is oral. Jy kan nie sê jy het iets gemis nie, want dan het jy nie jou werk gedoen nie. Okay, alles is daar, gaan volg, like, subscribe, alles en moenie uitmis nie. Geniet die fees. Dis my Renie. Goeiemôre almal. Ek wil net gou 'n spesiale persoon, net so pastoor Robert sê, pastoor Robert, baie dankie. Vir die papa figuur wat jy vir ons in die gemeente is, dankie vir alles wat jy vir ons doen. Ons is baie lief vir jou. Ons hoop jy word vandag baie so gesegend. Dankie julle. Julle almal is spesiaal. Al die papas is spesiaal, hoor. Geseënde Vadersdag. Is jy bly om hier te wees vanoggend? Wil jy nie staan nie en dan sê vir die ou langs jou, jy is so bly hy of sy is hier. Veral ons gaste wat vanoggend hier is. Ons het soveel gaste volgende, dit is lekker om te sien dat van die papas hier is en hier is mamas wat saamgekom het volgende en hier is nuwe gesigte. So as hier iemand is wat jy nog nie hier gesien het nie, gaan skud sy hand en sê kom, jy is so bly, hy of sy is vandag hier. En wees net saam met hulle bly. En ons is hier om dit te celebrate vandag. Dit is Vadersdag, een keer die jaar, sonder ons dit uit. En jy is op die beste plek waar jy kan wees volgende. Amen. Maar wil jy nie net jou hande na mekaar sit en kom en sê net vir ons Hemelse Vader volgende dankie. Want hy is so goed. Yeah. He's worthy. Maar as jy gereed om sy naam groot te maak, as jy gereed daarvoor, sing saam lekker saam. Come and go with me. To my father's house, yeah, come and go.
eer ons U, Here. That we can know that You are a loving Father, that You've sent Your Son so that we can be saved. This morning we honor You, that You are perfect in all of Your ways. Your word declares that You are a good Father. Thank that we might experience that this morning, that we can declare it, that we can give You all the praise that You are worthy to receive, Jesus. Thank You, Jesus. Yeah.
is Father, hear out my heart out. I'm here to worship you because you are worthy to be worshipped. You are worthy to be lifted up high. You are worthy to be magnified. You are worthy to be called upon. You are worthy, God, because your word gives me meaning. You are worthy to be worshipped. You are worthy. You are worthy. You are awesome in this place.
Father, who is our Father, by the power of His Holy Spirit. This morning we honor you that we can call upon a name. A name that will always save. A name that will always heal. A name that will always come to our rescue. This morning we glorify you. Thank you that we might experience your presence this morning. That we might feel your love, your embrace, your presence right here, right now. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I pray right now that your presence will overwhelm us. That your love will fill our hearts. That we will be aware of the price that you've paid for us. And it's all because the Father loves us. You gave because you love. Father God, we thank you this morning for the sacrifice that you gave. That we can now be called sons and daughters of God. All because of what Jesus has done. En hierdie oggend wil ek vir jou vra as jy nou vis van die feit dat die woord sê dat jy is nie net 'n erfgenaam nie, maar 'n seun en 'n dogter. Jy is nie net 'n kind van God nie, maar jy is deel van wie hy is. Vanoggend wil ek vir jou sê, die woord sê dat ons is erfgename van Jesus, ons is mede-erfgename. Met ander woorde, sy Vader is ons Vader. Father God is your Father this morning. You've got his identity, you've got his DNA. Going through your veins because of Jesus. Because of Jesus you can be. Because of Jesus you are. And in this morning, we are here to celebrate the fact that He gave. That He gave. Amen. Won't you just give Him a praise offering this morning? Thank you. Amen. Just look to someone next to you and tell them, I'm so glad that you are here this morning. Ek wil vir vrou net vir so 'n oomblik agteroor gesit. En dan gaan ons net 'n kort video kyk vanoggend. Wat celebrate waar oor Vadersdag gaan. En vanoggend weet ek dat jy sit papas met 'n trotse hart en jy sit papas wat verlang, jy sit mamas wat verlang, dogters wat verlang dat hulle Paasdag nie meer hier nie. Maar niks kan verander wie jy in jou lewe was nie. Maar hier is so 'n paar gesiggies wat volgende net vir ons gaan sê wat Vadersdag vir hulle beteken. So sit net so agteroor, kyk dit saam met ons. My pa is altyd daar om ons te onderseer en ons te motiveer in alles wat ons doen. My pa is altyd daar om ons gelukkig te maak. Papa is die beste in die hele wêreld. Papa is 1 in 1 miljoen. Gelukkig en Vadersdag. Love you. Papa is my held. Baie dankie vir alles wat pa vir my beteken. Dankie vir die liefde wat pa vir my wys. Die rolmodel wat pa vir my is. En die reg en vir jou. Lieve pa. Hi there, Daddy. I just want to say thank you for everything you do for me. Happy Father's Day. And thank you for all you believe in me. Love you. Ons papa beteken baie vir ons. Hy sorg ons. Hy werk baie vir ons. Gelukkige Vadersdag. En ek baie lief vir papa. Papa was die beste papa wat ek ooit gehad het. En ek hoop papa het die lekkerste Vadersdag wat ek ooit aan papa se hele lewe gehad het. Mis papa baie en ek sal papa hele van die tyd mis. Hallo my pa. Pa moet 'n wonderlike Vadersdag hê. En ek wil hom ook wou daar. En ek gaan die dawees kiep van papa gaan terug is. En hoe sê, mag hy nie dit? Papa is baie vriendelijk. Ek sê jy dat papa is streng as hy dit sê. Happy Vadersdag papa. Ek hoop papa het 'n lekker dag hier en dat papa weer kies om so met papa hier in laag gaan en dat het lief is papa. Happy Vadersdag. Hoi pop, hier nou maar. En elke dag staan we iets nieuws weer, soos wat ons terug bij school. Of in die oogende als je broer af is. Al staan een handje rakkerveld en we staan niet als we aangaan, zijn we altijd nog weer motiveerd, niet meer altijd het meest meer aan te wezen.
Ik heb baie lief vir my pa, want elke dag is hy daar vir my om nuwe goed te leer en om te leer wat maak te wees. Baie lief vir my pa. Papa is my bos van liefde en krag. Iemand wat my leer en ondersteun en 'n held is wat altyd daar is vir my. Sonder ooit iets terug te verwag. Ons is baie lief vir papa en gelukkige vadersdag. Vir my was die posstukse ene van Danica wat sê, papa is die beste papa wat ek al ooit gehad het. Ek sit achter my net nou in my lach, maar die tranen loop. En myself, Danica, dink nie te aan my pa gehad. Maar Dennis is baie lief vir jou. Dankie jylle, dit is altyd so awesome om te sien. Die woord sê, uit die mond van die sluiting sal die waarde kom. Nou, ek sê vir Michelle, jou maat het my niet gekry, ek rin 12 sekondes. Toe laat ek my dink aan Oelie wat 1 jaar ook iets gesê, ek is amper so lief soos my, vir my pa soos vir my ma. Kijk, hy hou net sy achterdeur oop, hy soek die moeilikheid uit. So, dankie julle, dit is great. Vir elkeen betekent Vadersdag iets anders. Maar ons is bevoorreg vandag en ek gaan dit uitsonder. Ons het eerste keer papas vir oggend hier. En ons gaan nou na story luister ook, maar ek sien Joyfrid en Mandy is ook hier met Kristen, hy is die eerste keer papa. En dan Robin en Angelique, hy is die eerste keer papa. Dat beteken nou nie so lof dat jy nie sê tweede keer papa nie, jy blye papa. En dan het ons volgend ook vir Okkert en Jackie, wat vir die eerste keer papa en mama is. En ons is so opgewonde daaroor, maar vanoggend gaan Okkert hulle story met ons deel. Want jy sien baie keer, en ons sien die oppervlak van dinge wat gebeur, en ek wil verslank jou vir Okkert, dat jy voor is daarom, dat we are there to celebrate in the joys of people, amen? Die woord sê ons dra mekaar se laste, but in the same way we celebrate each other as well. En baie keer verstaan ons nie dinge nie, want ons weet nie wat aangaan agter die skerms nie. En volgend gaan ook ek en Jackie kortliks hulle story met jou deel, want julle verstaan nie, hy bel my in die week, hy sê vir my, Robert, hierdie hele week, of met die hele reeks van verwachting, hy sê, ek sit in my bank, maar my boude brand, onthou ek bid ons dat die Heer jou stoel gaan warm maak, nie. Die Heer het sy stoel warm gemaak, maar die tyd was nie reg nie. En volgend gaan hy deel waarom hy opgewonde is, oor wat die Heer kom doen. En ek wil net vir julle sê, op grond van hierdie reeks van verwachting wat ons gehad het, het die Heer in baie mense se lewens dinge kom doen. Baie. En dit is wonderlik om te sien hoe die Here deurgebreek het toe ons 'n verwagting gehad het. So ek wil jou aanmoedig. Moenie stop om 'n verwagting te hê. Moenie stop om God te vertrou nie. Wat jou deurbraak is op pad. So kom ons luister na wat God het hulle sê. Amen. Let's celebrate them. Come on. Jesus is worthy. Ek wil vanoggend begin. Waar elke persoon in die plek kan sit met omstandighede. Waar jy op my punt gekom het, waar jy sê, hier, ek geen moed op. Ek wil vir ongeveer sê, daar is hoop. Ek was in my plek, in my leven op die plek, waar ek gesê, Here, ek wil nie meer. Tot op die dag, wat ons hoop deurgebreek het. Dus hoe ons reeksie dat maak het, of jy elke manier kan sê, daar is hoop. Al is ons dan geen moed op. Al is het moeilijk, daar is hoop, geloof en vertrouwen. En nog een ding wat ek wil sê, nie ons tyd nie, nie ons tyd nie. Dit het my, in my vorige jare, 10 jaar, het ek ook gewag, maar sal ek 14 jaar, het het ons gevat, totdat die Heere vir ons het deurbraak te bring het. En daarom sê ek weer, vast, daar is hoop. Daar is hoop. Ek was, net so, bietjie geskiedenis met een deel van my lewe self. Ek is gebore in Kreeusdorp, en op 3 maande ouderdom het my biologische ma my in die straat gelos, met een tietie bottel, 50 cent stuk in die doek, en hulle het my net daar gelos. En die Heere, 2 mens op my pad gesit hier, Dries en Annie Toneel,
My harts begeerte was dat hulle volgend hier sou wees, maar nou het ons vooruit gegaan. Hy was 'n pastoor vir 45 jaar van die AGS. En hulle het my aangeneem, hulle het my hulle eie gemaak. En dit is deur hulle dat ek is waar ek is vandag. Vir beter ons kon ons nie gevra het, my broer sit op hierdie kerk. Ek dink hy gaan saam met my praat. En ek is vir die Here dankbaar vir die ouers wat hy my gegee het. Want ek sou nooit moontlik die vandag hier kon gestaan het as ek 'n ander paadjie moes geloop het in die lewe nie. In my eerste huwelik was daar ook nie kinders gewees nie. Baie verwerp en ervaar. So dat my skool my gesê het as jy kind die trappe kom voor jou dood. Alle negativiteit wat ons gekry het. En ek was deur my gewees vrou baie verwerp, agteruit gestoot. En jy wens jy om na 10 jaar toe sê sy by iemand, sy wil afskeiding hê. En ek het nie gesê, boel bang nie. Gesê is reg, ek het in my kar toe, maar ek met my ma het gekom in die kar. En toe die Heer op die pad gesteek. Wonderbaarlijke wijze. Ek het daar op die SMS gevra om my te trou, ek het dan nie geken. My tellet en rekening was die man R2000 gewees, so ek die kar gepraat het. So ja, ek het daar, sy is dier gewees, het my baie gekos, ek moes, waar ek ons Londen gaan haal het. Ek moes my skoonpaal op Bola betaal het. So, ja, nee, ach, ek is baie dankbaar. Ja, vir my persoonlik, vir haar persoonlik, dat ons nooit op 'n Vadersdag en Moedersdag in 'n kerk wees nie. Ons het gehuil binnenkant, dat nie uitdrukking maar binnenkant. Dat is ontstikkend gewees. As ons in 'n mallkompleks loop, ons sien hier 'n mama en 'n papa met 'n barbekie, het ons gehuil, ons het geskeer. En hoekom meer, en hoekom kan ons nie? Ook. Daar die borrelkie vreemd in ons haar amspassing nie. Min weet het. Min weet het het ons geweet. Daar gaan een dag kom. Weer eens, die Heere se tyd. Daar gaan een dag kom waar die Heere sê, tot hier toe nie verder nie. Genoeg het julle tranen gestort, genoeg het julle seer gehad. En ek eer die Heere, want het is net om, net hy. Ons het verskeie keer probeer om aan te neem. 3-4 keer. Ek sê, sorry, die boek is toe. Ons het bestaan met ons 9-jarige dokter die in pleegsorg gehad by ons. En vir 2 of 3 jaar, dit het nie uitgewerkt, en sy probleem begin maak, en sy is terug in huis toe. Sy wou vandag hier gewees het. Sy kon ook nie. En so het ons aangegaan. En ons is die Here dankbaar. Ons is die Here dankbaar. En ek wil graag hê, sy moet die story vertel. Want sy was meer betrokke by die vrou wat alles vir ons mee gehelp het. Dankie. Ja, mens bepaal wag op die Here se tyd en mens is dit baie keer regtig haastig en jy wil alles nou hê, maar die Here se tyd is die Here se tyd en op die regte tyd sal alles gebeur. Ek het toevallig 'n SMS of 'n boodskap op Facebook gesien van 'n plek van House of Hope wat adverteer, hulle soek goedjies vir babietjies of 'n donasie van babietjies, want hulle het babietjies ingekry. En ek sê vir Okkie, Okkie, ek gaan hierdie mense bel hoor of hulle nie kinders aangee vir aanneming nie. En Okkie sê, probeer. Ek dink jy al, Okkie, dink jy al, my malvrou, gaan jy alweer probeer, ons nie al genoeg seer gekry nie. Maar ek bel toe die vrou en sy sê toe nie, maar hulle is net 'n plek van veilige bewaring, hulle gee ongelukkig nie kinders op vir aanneming nie. En met 'n lang story vertel sy toe nou vir my van haar seun en skoondogter kan ook die kinders nie, hulle het iemand gaan sien in die Kaap en sy gaan vir my informasie stuur. En intussen gaan help ek my ma hulle daar nie, dan soms het wes om hulle te gaan help en die sonnig aand sit ek by die tafel en ek besef van die vrou geen informasie my gesien en ek WhatsApp aan ek vra vir reminder net om my te onthou, of net om reminder net om te onthou vir my die informatie te stuur, dat ons maar net kan navraag doen. En
Die maandagoggend toe sien ek nie, sy het vir my gewhatsapp. En ek het nog nie kans gekry om daarby uit te kom en toe vat ek my pa gegaan, ons sit in die bank. My pa wil gou ietsie uitsorteer by die bank. En ons sit by die bank terwyl ons wag vir my pa om gehelp te word. Hier bel die vrou van Elsa vir help my. Sy sê vir my, Jackie, ek wil graag vir julle connect met 'n pappa en 'n mamma wat hulle kindjie wil opgee vir aanneming. En ek sê vir haar, okay. Sy sê, maar as jy reg, dan stuur ek gee vir jou nou die vrou se nommer. Ek sê, wag, want ek het gou eers met my man praat. En dan sal ek terugkom na jou toe en dan gee vir my die nommer, want ek is so geskok, ek weet nie wat om vir die vrou te sê nie. Nie dit verwag nie. En ek praat Okkie, Okkie sê nie, is reg, kom ons bel maar. Ons kry die nommer, ons bel. Die mense het toe nou vir ons gekies as hulle ouers paar en hulle wil toe niks en hulle daai kant probeer mense kry om hulle te help in die aanneming. Niemand wil hulle help nie want hulle het gesê hulle klare ouer paar gekies. En ons het toe uiteindelik iemand gekry, ook amper hoop opgegee weer want ons kry toe niemand om ons te help en soos ons mense by ons kom werk by die by ons tak waar ons werk gee hulle vir ons 'n nommer van 'n privaat maatskaplike werker in Somersetfees. En ons bel en sy sê kom ons reël dit ons sy sal ons help daarmee en ons gaan weer Pretoria toe want op daai stadium was ek onderstel 31 weke swanger te wees met 'n dogtertjie want ek koop toe net pink. Baie oulik pink. Niemand vertel of jy koop wit, groen, geel en sulke kleure nie. Ek gaan koop pink want dit is 'n dogtertjie. En toe ons nog gaan vir die sonar, toe sy nie 31 weke swanger nie, toe sy 36 weke en 4 dae swanger met 'n seentjie. Toe sit alles omruil. Toe dit wat ons kon omruil. So ja, en so het ons gekom op hulle en baba is vandag hierso. Ons is baie dankbaar. Die Here het ons gebless met 'n baie gesonde, sterk mannetjie en uit ons harte kom vol met liefde. En ons is net baie dankbaar teenoor die Here. En ons is dankbaar ook teenoor die Here. Weet julle wat is my wonderlik rondom dit wat Okkie en Jackie vanoggend sê, is dit gaan nie oor die feit dat God hulle begeerte vir hulle gegee nie, dit gaan oor die feit dat op die regte tyd breek die Here deur. En ons gaan vanoggend saam daar en ons sien uit na Joyful and Manny se storie op die regte tyd oor wat hulle deur gegaan het. Want jy sien, die woord sê ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Maak nie saak hoe dit gebeur nie, maar wat wonder is in Okkie en in sy broer se lewe is dat, soos wat hulle hoop gekry het, is daar hoop vir die klein seentjie. En, ek gaan hulle vir julle foto wys, nê. Die eerste keer toe ek die klein seentjie sê, Okkie, hierdie kind lyk soos jy. Christen lyk soos Joyfrid. Die Here het geweet. Maar ons het ook volgende voorreg, vir John Lee toe te lei. So Michael, gaan jy en ouma hulle, gaan julle vorentoe te kom, Matthew, sorry. Sy broer is Michael. En ek gaan nie veel sê vir Okkie, maar ek het 'n skrip wat die Here op my hart gelê het vir julle. Ag, is mooi. En ek lees dit met 'n kind rondom in die 5 vrae wanneer kom om 3 nie. Sit gaan die volgende fotootjie op, Bonnie. Kyk daar. Kyk net daar. Kyk net daar. Kyk al die mense. Sê hulle. Hy wil nie om praat nie. Verstaan julle ook som hier, opa en oma? Ek het... Julle is maar verstaan jou kie ons asblief. Ek het vanoggend net een skrif wat ek graag vir julle wil lees. En ek glo hierdie vol so aan by julle hele getuienis. In Psalm 37 kom Dawid en hy sê, keep trusting the Lord and do what is right in his eyes. Fix your heart on the promises of God and you will be secure, feasting on his faithfulness. Make God the most utmost delight and pleasure of your life and he will provide for you what you desire the most. Vind jou vreugde in die Here
en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. En hier is die bewys, Okkert en Jackie, in julle hande. In julle hande. Die goedheid van die Here ken geen einde. Ons ander gedeelte Psalm 127 vers 3 wat hy sê, children are God's love gift. They are heaven's generous reward. Klein John Lee is God se geskenk aan julle uit sy uit die hemel uit. Weet julle wat beteken sy naam? Kom ek sê vir julle wat beteken sy naam? John word afgeleid van John af wat beteken God is gracious. En Lee beteken you belong to me. Hy is God se kind. Hy is God se kind. God is genadig. Elke keer as jy sê John Lee, dan gaan jy vir hom sê, God is genadig, jy is ons. God het jou vir ons gegee. Want hy het 'n plan daarmee in sy lewe. Amen. Gemeente staan saam met ons volgende. Because we have to celebrate what God has done. Amen. Ons moet hom toewy. Ons moet hom toewy. Here, wat 'n voorreg om hierdie perfekte klein seentjie aan te kan toe. Dankie dat U hom gegee het aan hierdie ouers. Here, dankie dat U hom geskaap het met 'n plan vir sy lewe. Dankie dat ons volgende oor sy lewe kan proklameer. U het 'n doel en 'n plan met hom. Lord, you know why he is born. And this morning we declare his destiny over his life. Out of your heart. Here, dankie dat U hom seën. Dat U hom beskerm, dat hy gesond sal wees. Here, hierdie hande sal hy oplig in die huis van die Here. Hierdie voete sal die Here se huis opsoek. Sy knieë sal voor geen ander god buig. Sy hart sal klop vir U Here. Sy oë sal U heerlikheid sien. Sy ore sal U stem hoor. Sy mond sal U lof verkondig. Here, want U het hom geskaap. Ek kom vandag en ons verklaar hom geseën, Here. En ons gee hom terug aan sy ouers, volmaak geseën, gesond. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, ons kom vanoggend en ons bid ook vir Jackie en Okker, Here. Here, ons bid dat Here die vermoë sal gee om die beste uit hom uit te bring. Dankie dat U hulle gekies het as ouers, Here. O, Jesus mooi. As ouers, dat U hulle voorsien in dit wat hulle nodig het, Here. Here, in hulle harte en hulle denke, Here, om hom te kan oprig. Dankie dat U hulle gekies het, Here, met sekere vaardighede wat in hom ingebou gaan word, Here. En dat hulle kan weet, dit is hulle die naam van die Here aanroep, sal hy hulle aanhoor. Seën hulle Here as gesin, is ons gebed in Jesus naam van God. Ons verklaar dit, en allemaal van ons sê, Amen. Hy smaal vir my. Ek was al bezig. Weet jy, mense by the way, sal julle net so, moet nie verklaar oor die kind nie, hoor. Want hier is baie babysitters, en baie peetmaas en peetkaas, ek weet nie wie gaan vuist slaan nie. Maar hulle is ook kies. Julle is awesome. Ouma en oupa, lekker. Geniet het. Geniet het. Ek weet julle doen. Ons wil net vir julle graag een geskenkie gee ook vir hom. Wat sê julle? Dankie. Amen. Come on, let's just praise Jesus. Het is lekker om op pa te wees. Weet jy wat wonderlik is? Nee. Elke jaar, as dit kom by Vadersdag en Moedersdag, gaan sê ook dat ons is nie hier nie. En hy sê toe eendag vir my, weet jy hoekom kom ons nie? Want ons harte is seer. En dit is hulle eerste Moedersdag en Vadersdag wat hulle hier is. Met trots in hulle harte. Amen. Great, so! Paas, is jy blij om hier te wees volgende? Het jy koffie in die bed gekry, breakfast, croissants, is jy voete gemasseer? Nie. Wat spuit jylle kinders? Ek het ook jy moeilijk laat nie. Volgens my kinders so in die kamer gekom. Kan ons nou maar weer gaan slaap. Maar dit is die grootste voorreg om 'n pa te kan wees. Dit is die grootste voorreg om te kan weet die kinders wat jou lief het. Maar dit is die grootste verantwoordelikheid wat jou sak partykie raak.
kom lag julle. Maar die Here is goed. Amen. So ek wil vanoggend graag met jou gesels oor 'n kort konsep en ek dink is nodig dat jy sal weet vandag dat partykeer om 'n pa te wees, moet jy net wees. Jy kan nie raak nie. Ek dink as ek die mikrofoon vir elke pa moet gee en hy vertel sy storie, dan kom maar kere wat jy mas maar net jy moes maar net intree. Jy moes maar net intree, jy moes maar net daar wees. So ek wil vanoggend met jou gesels pa, wees sterk en braaf. Nie raak sterk en braaf nie, wees sterk en braaf. Nou, daai video wat ons net nou gekyk het, nee, ek sal graag eendag wil hoor, wat sê my kinders van my? Dit is soos hierdie story van, my pa se bakkie is groter as joune. Het julle daai advertensie gesien, toe ons nog dit kom kyk, nou kyk, ons sê dit nie. En die een se pa se bakkie is groter en taaier en taffer as die ander een is, nee. Nou dit is hoe ons vir ons kinders is. Ons skep 'n prentjie vir ons kinders oor wie hulle is. Nou van hulle is nou nog klein en van hulle is al groot en van hulle is al baie groot. En ek weet nie of jou prentjie van jou al verander het by jou kinders nie. Maar daar's 'n stelling wat ek deur die lewe gegaan het op 'n stadium, ek en julle is my toe ons julle het ons storie oor ons kan ook nie kinders gekry nie. Die dokter het vir ons gesê ons het 'n persent kans om kinders te kry. Daar sit my persent. Dis 2 van hulle, dis 2%. Want wat by die mens onmoontlik is, is nie by God onmoontlik nie. As God 'n plan het met jou lewe, dan gaan dinge gebeur. Amen. Was die stelling wat ons baie lank mee saamgeleef het, ons praat nou regop met een, ons sê dat wanneer jy nie kinders het nie, kan jy nie jou lewe indink met hulle nie. Nie waar nie? Maar wanneer jy kinders het, kan jy nie jou lewe indink sonder hulle nie. Want alles draai vir jou baie keer om jou kinders, want jy het 'n verantwoordelikheid. En ek het bietjie gaan kyk oor wat is die oorsprong van Vadersdag. Want jy sien elke jaar vier ons dinge en ons weet nie waarom ons dit doen nie. Jy raak net opgewonde wanneer jy kry 'n geskenkie en slippers en koffie in die bed met marshmallows op en yes, vir een keer in die jaar trek koffie in die bed, nê. Maar wat is die oorsprong van Vadersdag? En ek het bietjie gaan soek want ek wil hê jy moet verstaan vanoggend waarom ek vir jou as pa sê en as jy nog 'n pa gaan raak, wees sterk en braaf. Nou die konsep het begin, want dit is nodig dat kinders hulle pa's moet eer. En dit het begin in Spokane in Washington. 'N dame met die naam van Sonora Smart Dodd het die idee gekry om 'n Vadersdag te begin toe sy 'n preek geluister het van 'n Moedersdag in 1909. Sy was grootgemaak deur haar pa wat haar maat afgesterf en sy het 'n manier gesoek om haar pa te eer. En sy het gedink dat soos wat haar Moedersdag is, moet daar 'n Vadersdag ook wees en sy het besluit om dit op in Junie maand te doen want haar pa verjaar in Junie. So sy het groot aandag gebring aan haar pa en sy was bewus van die opofferings wat haar pa gemaak het. In haar oë as dogter is dat hy 'n brawe, selflose en 'n liefdevolle man was. En die eerste Vadersdag was gehou in Spokane op die 19de Junie 1910. 1910 was die eerste Vadersdag gehou. In 1924 het president Calvin Coolidge die derde Sondag in Junie verklaar as Vadersdag. En van daar af het dit so groot gebruik geraak dat dit die hele wêreld vol is. En die Vadersdag blom is 'n roos. 'N Rooie vir as jou pa nog lewe, dis kom ek vanoggend 'n rooi blommetjie aan het. En 'n witte vir as hy ons al vooruit gegaan het. Dis die oorsprong van Vadersdag. Elke dag moet ons mekaar waardeer, maar een keer 'n jaar sonder ons se dag af, sodat jy jou pa kan eer. So die grootste eer en roeping wat in enige man in hierdie wêreld in die lewe kan lê, is om 'n goddelike vader te wees. Maar hoor nou gou-gou hier. Eendag was al vir 'n klein seentjie gevra, hy moet bietjie Vadersdag definieer. En hy sê, dit is net soos Moedersdag. Jy spandeer net nie so baie geld op 'n geskenk nie. Hulle het 'n studie gaan doen en hulle het gekyk dat die grootste getal lang afstand oproepe word gemaak op Moedersdag en die grootste aantal kollekteer oproepe word gemaak op Vadersdag. Dis bad, man. Vadersdag is 'n dag wat ons regtig ons pa's moet eer, want jy sien baie kere is 'n pa een van die mees ongepryste, ongewaardeerde helde. Jy sien ons raak so gewoond in die lewe dat
jy maar net aangaan en jy doen maar net wat jy doen en jy werk maar net van die pasie voorsiener in die huis. Maar baie keer gaan dit ongesiens verby. En ek kom op hierdie gedig af en hy sê, Mender of toys, leader of boys, changer of fuses, kisser of bruises, bless him, O Lord. Mover of couches, soother of ouches, ponder of nails, teller of tales, reward him, O Lord. Hanger of screens, counselor of teens, fixer of bikes, chastiser of tykes, help him, O Lord. Raker of leaves, cleaner of eaves, dryer of dishes, fulfiller of wishes. And I think that is what the vrouwen say, bless him, O Lord. Want jy sien, baie keer vervul jy die rol van soveel dinge. En dit is die grootste voorreg vir 'n pa om dit te kan doen. Vandag wil ek elke pa eer wat hier sit. Ek wil elke pa honor met die wete dat baie keer hou jy maar net uit omdat jy moet. Baie keer is jy, doen jy die ding omdat dit gedoen moet word. Jy weet partykeer nie hoe nie. Want jy sien, ons het partykeer nie 'n ander keuse as om braaf te moet wees nie. Jy sien, ek wil jou vandag eer vir jou opoffering, vir jou liefde, vir jou harde werk, jou gebede, jou gehoorsaamheid, al is dit nie altyd maklik nie. Want jy sien, papas is baie keer sterk, al is hy moeg. Papas is baie keer sterk, al is sy hartseer. Papa is altyd daar, al voel hy verskeerd. Papa is betrokke, al is dit heel moeilik. Jy sien, papa is. My kinders het so dinkie wat hulle baie keer vir my sê, dat papa kan alles regmaak. Papa kan nie altyd alles regmaak nie. Maar papa ken 'n God wat alles kan regmaak. En dit is waar die verskil lê. Want jy sien, as ek en jy die Here in ons lewe het, dan weet ons, ons sal die regte leiding kry. Ek wil sê maak vandag dat jy sal verstaan dat baie keer moet 'n pa maar net braaf wees omdat hy moet. Hy het nie 'n ander keuse nie. Dit is soos gister stuur Angelo vir my voice note, want hy stoor nou in die Kaap en hy sien nou hy hoor toe hulle werk nou aan hierdie kabelkarretjies se kabels. En julle weet hoe voel ek daaroor. Ek moes daai dag braaf wees. Al het ek dit vir niemand gesê nie. Toe laat weet Angelo gister vir my hulle werk aan daai kabels. Ek dink o, Here, dankie tog. As ek nie die Here in my lewe gehad het nie, maar ek moes braaf wees, want jy sien hier staan Kylie en sy's net so poe bang. En sy gryp my vas en ek het niemand om vas te gryp nie. Partykeer moet jy maar net braaf wees. You just have to be. God called you to be, not to become. Want wat in jou is, is partykeer wat God weet wat uit jou uit moet kom. En ek wil vandag die drie karaktertrekke uit die lewe van Joshua wil ek graag deel. Want jy sien, ek dink ons het iets om te leer by hom vandag. As paas. En hierdie drie konsepte kan net gebeur wanneer hy die ondersteuning het van sy gesin. Die ma en die kinders. As ons kyk in Joshua 1, kom God en hy praat met Joshua en hy sê vir hom, my knegt Moses is dood. En jy moet hierdie volk na Kanaan toe lei. Want hy Joshua was saam met Moses deur gevegte. Hy het soveel awesome goeders gesien en beleef. En Joshua kry dieselfde belofte as wat Moses het. Hy sê, en ek wil vir jou in Engels sê, hy sê, Moses, my servant, is dead. Get ready. Get ready. Cross the Jordan River, lead these people into the land which I am ready to hand over to them. I am handing over to you every place you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert into the south of the Lebanon in the north, and I will extend all the way to the great river, the Euphrates in the east, including all of Syria, and all the way to the Mediterranean Sea in the west. No one will be able to resist you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not abandon you or leave you alone. And I come and I give you this opdrag. Be strong and brave. Ons weet nie wat in Joshua se hart aangaan. Here, U praat nou met my. Weet U wat 'n verantwoordelikheid is dit? Ek weet nie wat ek sal kan doen nie. God laat hom nie 'n keuse nie. Hy sê vir hom, "Be strong and brave. You must lead these people in the conquest of the land that I solemnly promised their ancestors I will hand over to them." Dis sê weer vir hom, "Make sure
you are strong and brave. Make sure you are strong and brave. Baie keer in ons as mans se lewe is daar nie kans om te gaan wonder nie. Baie keer het jy nie 'n keuse as om net te wees nie. Baie keer het jy nie 'n keuse as om net op die plek te kom wat jy besef, dit is wat ek moet gaan doen nie. Is dit maklik? Nee, want ons gaan ook bang raak. Ons is nie eister mense wat hier loop en sê ons is robots, ons kan enigiets doen nie. 'N Man het op die hart. Maar God kom en hy gee die opdrag vir hom. And I want to tell you this morning. If God tells you to do something, he's got your back. I'm telling it to you. If God tells you to be, he's got your back. Because he knows you can do it. Hy sal nie vir Joshua 'n opdrag gee as hy nie weet Joshua gaan dit kan doen nie. Dieselfde vir Gideon. Hy het nie vir Gideon 'n opdrag gegee met die weder dat hy nie gaan doen nie. He knew he will do it. Because God knows your potential. Maar ek wil vandag dit in 'n ander oog uitbring. Want jy sien, toe Joshua hierdie opdrag kry, toe was hy alreeds 'n pa. Joshua het 'n vrou en kinders gehad. Hy was 'n pa. En ek weet nie wat deur sy kop gegaan het toe God vir hom hierdie opdrag gee nie, maar al wat ek weet is dat hy nie geskroom om te sê ja nie. Hy het nie geskroom om te sê ja nie. Want weet jy hoekom? Die eerste ding is die eerste karakter van 'n goddelike man is, hy's 'n priester van sy huis. Hy's 'n priester vir sy familie. Hy erken sy verantwoordelikheid as 'n vader van sy familie. Joshua het gepraat namens sy familie. Hy het hulle op die hart gedra. Dit is God se begeerte dat 'n familie as 'n eenheid sal wees en dat die pa die familie sal lei en regeer. Ons leef in 'n wêreld wat baie priesters dit nie doen. Hulle doen dit nie because they do not know God. They're not in a relationship with God. Paulus kom en skryf in Efesiërs 6 vers 4 en sê fathers, do not provoke your children to anger, but raise them up. Raise them up. Een van die moeilikste dinge om te doen is om 'n kind te leer. Het jy agtergekom 'n kind word nie geleer met hy word nie gebore met goeie maniere nie. We've got a tendency of doing things wrong naturally. Jy moet vir hom die regte dinge leer. Nee, nie die kant toe nie, daai kant toe. Uit sy natuur uit wil hy verkeerd doen. Ons kry die voorreg om ons kinders reg te leer. Juist hopelik die resultaat dat jy reg geleer is. Nie waar nie? En dit is waarom God ons geroep het. It is the father's duty then to make sure his children know how to be saved and how to walk in the ways of the Lord. The greatest thing a father can pass on to his children is the love of God. The greatest thing that a father can pass on to his children is the love of God. Daar's 'n stelling wat sê, a boy loves his mother, but he will follow his father. So ons het die grootste verantwoordelikheid om seker te maak en ons die regte voorbeeld sal wees in ons huis. Daar was een keer 'n seentjie en ek het so 'n prentjie op die skerm van waar hy bid en sy pa sit by hom in die bed en hy bid, Jesus, maak my eendag 'n man soos my pa. En die pa loop uit en hy begin huil en hy gaan kniel by sy bed en hy sê, Here, maak my die man wat die kind dink ek is. Maak my die man wat my kind dink ek is. En jy is die story van 'n pa, is 'n pastoor, en sy seun is siek, en hy gaan dokter toe, en hulle vind uit, hy het 'n terminale siekte, en hy word gehospitaliseer, en die dokters lig hulle in, dat hy het nie lang om te lewe nie, en hy worstel met die feit, dat hy weet sy kind gaan sterf. Ek dink dat die moeilikste ding vir enige pa wees, en hy bid, en die Heilige Gees lei hom, om met sy seun te gaan deel, en vir hom die vraag te vra, dat as hy moet sterf, gaan hy bang wees om Jesus te ontmoet. En hy vra vir my vraag, hy sê, are you afraid to meet Jesus, my boy? Ask his father. Blinking away a few tears, the little fellow said bravely, no, not if he is like you, daddy. En hy skryf uit 'n gedig en hy sê, his little arms scraped around my neck. And then I heard him say, four simple words I cannot forget. Four words that made me pray. They turned a mirror on my soul, on secrets no one knew. They startled me
I hear him yet he said, I will be like you. Ons is daar om Christus te verteenwoordig, om die Vader te verteenwoordig as Paas. Wat sal ons kinders van ons sê? Baie keer ons in die kar en vraag vir Michel, as iemand vir jou moet vraag, hoe is jou pa, wat sê jy vir hulle? Jy sê, kom vir papa vir my sê, papa. Ek sê wat ek wil weet. Ek wil weet. Want as ek nie vir hulle gaan vraag nie, gaan ek nie weet hoe hulle my sien. As ek nie met hulle gaan communikeer nie, dan gaan ek nie die invloed kan hê wat ek moet hê nie. Jy sien, ons moet onszelf ook aan meet. Ek wil nie by een sterfbed kom. En dan moet, dit sal nooit gebeur nie, ek roep het, maar dat my kind vir my sê, weet jy papa, ek weet nie, ek wil nie, want ek weet nie hoe Jesus is nie. I need to live Jesus in my house. Ons het so een groot verantwoordelikheid. Die tweede karakter van 'n priester is, hy is een man van gebed. Hy gaan na God namens sy familie. Hy gaan pleit by God vir sy familie. Hy vra vir wysheid en ook vir braafheid. Partykeer moet ons dit vir die Here vra, vir homself beskerming vir sy familie. Want jy sien, Job het dit gedoen. As jy na Job se storie gaan lees, en jy kyk in Job 1 vers 5, en dit is my so awesome om te sien wat hy gedoen het. En die woord sê, elke keer as die dag van die maaltye om was, het Job gestuur en hulle geheilig. Dan maak Job die môre vroeg klaar, en bring brandoffers vir elkeen van hulle. Wie hulle? Sy kinders. Want Job het gedink, miskien het my kinders gesondig. Hy het ingetree vir hulle, hy het vir hulle gebid, en God in hulle hart geseën. So het Job altyd gedoen. Bid jy oor jou kinders, pa. Roep jy oor hulle lewe. Ek sê dit nou, my kinders weet het ook dat, maar in die aande, as hulle slaap en ek kom by die huis, en ek sien hulle nie, dan gaan soen ek hulle op hulle kop, en ek sê, mag Jesus vanaf met jou praat in jou drome. Ek sien my kinders, in die aande voordat hulle gaan slaap, maak ek het draai in hulle kamer, hulle weet het nie, hulle slaap. Maar God weet het. Want hulle is myne. Hulle is myne. Een priester kan nie functioneer as hy nie een lewende verhouding met God het nie. Dit is belangrik om een lewende verhouding met God te hê. Een sienlike verhouding. Een gebedsverhouding. Een skaamtelose verhouding. Want dit verteenwoordig wie God in jou lewe is. En jy bou dit in jou kinders se lewe. Dit is een ware priester van God. Papas, we need to see God's heart. Die tweede ding wat Josia vir ons leer is, hy het 'n beplanning vir sy familie. Hy het geweet waarheen God met sy familie op pad was. 'N goddelike vader het 'n plan vir sy familie. Hy weet waarheen God hulle lei. In hierdie bekende gedeelte in Josia 24 vers 15 kom hy en hy staan voor die hele volk en hy sê vir hom, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vandag wie julle wil dien. Kies vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders al ooit aan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle hoor, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Hy het gekom en hy het namens sy familie gepraat. Ons lees nêrens daar sy vrou kom en sê, excuse Joshua, jy het nie met my bespreek nie. Nêrens sien ons dat sy kinders kom en sê, papa, wat sy God sê jy nie? Nee. Sy vrou en kinders het geweet waar hy staan. Sy vrou en kinders het geweet dat hy hulle gaan lei. Hulle was 'n eenheid. Hulle was 'n span. Toe hy die verklaring gemaak het, het hy met sekerheid gesê, ek weet, ons is een. Ek en my huis, ons sal die Here dien. En sy familie het gesê, papa, ons staan saam met jou. Kan jou gesin dit van jou sê, papa? Gee jy hulle waarde dat hulle van jou kan sê, maak ons ook wat jy sê, ons staan saam met jou. Dit is so belangrik, dat ek en jy een plan moet hê vir ons familie. En dan die derde, en ek dink dit is die belangrikste karaktertrek, is hy was 'n liefdevolle vader. Goddelike paas is ook verantwoordelik vir die emosionele welstand van sy familie. Jy, as papa verteenwoordig God die Vader, hoe jy lief het, is hoe hulle gaan lief hê. Jy is die standaard wat jou kinders alles in die lewe gaan meet. Maak seker dit is waardig. Psalm 103 kom David en hy sê, the same way a loving father feels towards his children, that's but a sample of your tender feelings towards us, your beloved children, who live in all of you. God gee die vermoë om braaf te wees. Partykeer is dit moeilik. Maar jy moet weet, he's got you covered. Soos wat God met Joshua was,
soos God met jou. Soos wat God met Joshua was, is God met jou. Vanoggend het jy nodig om dit te hoor. Jy het vanoggend nodig om te hoor, jy kan braaf wees. Jy het vanoggend nodig om te hoor, jy kan sterk wees, want God is met jou. God is met jou. En ek wil afsluit met hierdie geskrifgedeelte in Psalm 27. Want jy sien, David het ook in tye gekom waar dit vir hom moeilik was. Maar toch kom en hy sê, yet, I totally trust you to rescue me one more time. So that I can see once again how good you are while I'm still alive. Vers 14 sê, here's what I've learned through it all. Don't give up. Maak jy saak hoe moeilik het is nie, don't give up. Don't be impatient. Be entwined as one with the Lord. Dan kom en hy sê, be brave and courageous, and never lose hope. Yes, keep on waiting, for he will not disappoint you. As jy volgend voel dat jy wil opgee, ek wil jou aanmoedig, moet nie opgee. Bly binnen. Bly vertrou. Vertrou die Here vir die deurbraak in jou en jou kinders en jou gesinslewe. Want God stel nie teleur nie. Hier is die bewys. Vir 24 jaar moes op het wag. Sy deurbraak het gekom. Vir hoeveel jaar, man, jy sal hulle story vertel. Enjoy for it. Maar God het deurgekom. Het hulle impatient geraak? Ja. Daar is kere wat ook het in my kantoor kom sit en sê, Robert, ek is klaar. Ek kan nie meer nie. Dan huil hy. Want hy is moedeloos. Maar dis precies wat die vijand wil hê. Partykeer kom het dat jou hart is seer. En die stories, ek kan redig, ek met jou te loop vandag met die maak in jou hand druk. En jylle gaan huil as jylle hoor die stories dier wat mense gaan. Maar daar is een ding wat ek vir jou kan sê. As God was with Joshua, God will be with you at the right time. At the right time, God will bring it to pass. Because it's His will. It's His way. Don't give up. Don't give up. Be brave and be courageous. Keep on waiting, for He will not disappoint. Ons het vir elke papa wat ingekom het vir oggend 'n geskenkie gegee. En op hierdie pen staan daar, be brave. Be brave. As nou daar kom, wat jy moedeloos is, vat daai pen en skryf met hom. En herinner jouself om braaf te wees. Because God has already given you what you need to be brave. Ek wil vra dat al ons paas en vir oomblik sal staan. Ja, het is so lekker dat jy volgende keer is. Hier is een verteenwoordiging van paas vandag in die huis. Paas wat hard werk. Paas wat vir jou familie sorg. Hier is oupa grootjies. Hier is vandag paas wat stories het om te vertel. Joys that they've shared, tears that they've sown, heartaches that they've experienced, but they choose to keep standing. Hulle kies om vandag braaf te wees. En vandag wil ons julle eer. Vandag wil ons julle aanmoedig. Moenie ophou om braaf te wees. Moenie ophou om aan te hou nie. Don't stop being courageous, because your children depend on you. The kingdom depends on you. And we honor you because we know that God gives you the ability to be, not to become, to be. And I want to declare this over your life today. As God was with Joshua, so God will be with you. Go and take the land. Go and take the land. Be the priest who God called you to be. Be a man of prayer. See God's heart above everything. Have a plan for your family and be the loving father that you know your children needs, your wife needs. Because He gives you the ability to do it. Wees seën vandag met die wete dat God sal jou bekragtig. God sal jou versterk. En dat jy sal wees wie hy jou geroep het om te wees. Ons maak ons oor om te Here. Vandag kom ons in ons eer hier vir elke pa wat hier staan. Dankie dat ons kan weet vandag dat jy hulle geroep het. Dankie dat hulle voorbeelde kan wees vandag van u. U kan verteenwoordig. Baie van hulle
het al groot geword in ander omstandighede, Here, en hulle sukkel dalk partykeer om te wees wie U wil hê hulle moet wees. Maar ek wil bid, Heilige Gees, come and move in their hearts. Come show them the picture that You've got for their lives. Give them the abilities to be who You want them to be. Here, geef hulle die krag om daarin te kan wandel. Hou hulle staande, Here. En wanneer hulle voel hulle kan nie meer nie, herinner hulle aan hierdie woorde. Be strong and brave. May You tell it to them that they will keep on going. Seën hulle, bewaar hulle, beskerm hulle, Here, en gebruik hulle as pionne in hierdie koninkryk, sodat ander die Vader hart in deur hulle kan sien. Dis ons gebed vandag in Jesus se naam. Amen. Amen. Kom ons celebrate net vandag met die Here. Amen. So wat ons nou gaan doen is, ek gaan vir jou nooi. Want jy sien, ek weet nie by jou huis nie, maar nog al die jare is dit 'n gewoonte dat die pa kry altyd die sitplek op die kant van die tafel. Nou ek het al baie keer gaan wonder, kry hy die beste seat, want hy vlieg as hy eet? Of hy kan nie met sy bene mooi te mekaar sit nie, hy moet lekker sit. Mens dink aan die goed. Of is dit maar net 'n gewoonte wat daar was? Maar 'n tafel is 'n plek van familie. En vanoggend het ons die voorreg om ook aan 'n tafel te kan sit. Want jy sien, die woord sê ons Johannes 3 vers 6, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Ons kan sien dat die Vader gee. Die volgende sê dat a father is a planter. He gives, a woman takes, and she cultivates. Nie almal van julle wat hier sit, het nie net gebeur nie. Jy is hier omdat daar 'n pa betrokke was in jou lewe. En daar gaan nog kom omdat daar pa's betrokke gaan wees. Want God het kom gee. En hierdie tafel is die verteenwoordiging daarvan. En ek wil vir jou vra vanoggend dat wanneer jy by die tafel gaan sit, dat jy jou pa sal bedien. Al sê jy vir hom, Daddy, I love you. Erken jy vandag dat die Vader kom gee het? Erken jy vandag dat die prys wat Jesus kom betaal het, is sodat jy lewe kan ervaar? In hierdie maaltyd, wil ek vir jou sê, is daar lewe. In hierdie maaltyd is daar oorwinning. Dit verteenwoordig oorwinning. Dit verteenwoordig deurbraak. Dit verteenwoordig genesing. Want hy het geraak dat jy kan wees. Hoor wat ek sê? Hy het geraak dat jy kan wees. Wees vandag dit wie jy geroep het om te wees. Wees sterk. Wees volmond. Wees geseënd. So ek wil vir jou vra vanoggend, ons gaan voor die pilare gaan ons vra dat jy vorentoe sal beweeg en dan sal ons reggemaak. Agter die pilare is daar 4 stasies. Terwyl daar 'n lied vir ons speel, wil ek jou nooi. Bring jou gesin en kom gebruik die nagmaal vandag as 'n verteenwoordiging van dis 'n familietafel. Amen.
Goeiemôre almal. Is daar ek wil net hoor niemand oorgeslaan nie. Almal het gekry, daar was genoeg vir almal. Baie dankie. Ek wil net eers ook namens myself almal wat die volgende groete doen, goeiemôre sê. So 'n bietjie gemis vanoggend. Maar vir elke soos pastoor Robert vanoggend sê, elke nuwe pappa, ou pappa, oupas, baie geseënde Vadersdag. Pappas wat in die hemel is en ons Abba Vader net sê baie gelukkige Vadersdag en hoop julle almal het 'n geseënde dag gehad. Maar ek het gou vandag net iets bylas by pastoor Robert vanoggend. Wat vanoggend by my gekom het. Ons wat pappas is wat voorbeelde vir ons kinders moet wees, maar ook voorbeelde vir ander kinders en ander pappas hoe ons die Here loof en dien. En ek kry vanoggend 'n boodskap van een van Urig se vriendinne af by die skool en daar's nie 'n pa in die huis nie. As 'n pa, my pa is nie, hy sê, en sy stuur vanoggend my boodskap en ek besef ek net, daar's ander kinders wat ook opkyk na ons. En dat ons moet net van 'n wys hoe papas moet optree. En die waardes wat papas het. En sy het net my gebedjie gestuur en dit gaan so, Happy Father's Day. En dit is vir elke papa hierdie nodig. I pray that the Lord showers you with the blessings and fills your heart with love and joy and peace today and always. En dit sê so, dit het vandag net vir my geraak, dat ons is voorbeelde van ander kinders ook en ander papas ook. Ons medewerkers gaan vir ons regmaak, ons gaan nou ons offergawes opneem. Ons doen dit deur die mandjies, ons kan EFT, en dan agter op die banke, ons nuwe tegnologie, SnapScan, kan ons ook daar, kan jy net SnapScan, as jy net daar kontant het nie. Hulle is ook maar besig om kontantloos te gaan die wêreld, so ons moet maar ander wys maak. Dan gaan ek net vir julle een skrif lees en dan kan ons maar opneem. Psalm 4 verse 5. Offer right sacrifices and put your trust in the Lord. Dankie julle. And I
baie baie dankie vir elkeen se getroue en geliefde hart wat saai in die koninkryk van God. Net voordat ek afsluit en vir julle seën, op hulle sê vir Frans en Sandra baie baie dankie sê vir die koffie wat daar buite is. Hulle is al van vroegoggend af hier. Kinders, maas, gaan spoil die pappa met 'n lekker koppie koffie buite, hot chocolate, as cappuccino daar is, my favorite, mocha. So gaan koelie, kom. So gaan kom met julle pappa se lekker koffie. Kom ons staan saam asseblief. So regte waar, gaan ondersteun hulle daar buite, kom 'n koppie koffie. Net vir julle seën en geniet julle middag veilig, geniet Vadersdag. Mag julle baie geseend wees. Ek moet so ver met my brille bedag hier nie. In anxiety, may you find peace. In sadness, may you find comfort. In sickness, may you find healing. In loneliness, may you find company. In busyness, may you find space. In listening, may you find wisdom. In following, may you find hope. In the one who meets your needs, who says, ask and you will receive. May the love of Christ be active in your heart, be heard in your words, be seen in your action, and inform your choices today and always. And I will say some amen. Amen. Geniet die middag, lekker eet, enjoy it. Thank you, Ellen.
Yeah.